Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons vanmôre hier in U teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ek niks sonder U kan doen nie, Here. En daarom verklaar ek my afhanklikheid van U en ek vra dat U ons ore en ons harte sal besny vir die waarheid, want U woord, Here, is die waarheid. Amen. Wat is in 'n naam? Wat is in 'n naam? Maart maand 1973 het 'n klein dogtertjie haar verskyning gemaak en dit was nou ek, en voordat my ma gekraam het, daai jare was daar nou, wel, dalk was daar, maar my ma het nou nie gegaan vir 'n sonar nie, so hulle het nie geweet wat dit is nie. En toe my ouma daar aankom en sê vir haar ou Ellies, as dit nou 'n dogtertjie is, wat gaan jy haar noem? Toe sê my ma dadelik, Betty mos. En my ouma is so gelukkig. En toe ek nou my verskyning maak en ek is toe nou Betty, toe kom kyk ouma na hierdie nuwe babietjie en sy druk 'n R10 noot 1973 in my hand. Halleluja. En dit is toe my seëninge begin het. Prys die Here. Wat is in 'n naam? Ag man, ek het al my kinders, fooi tog, hulle dra swaar. Katarina, Johanna, Elizabeth, Maria, Daniel, Petrus. Ek het vir hulle name gegee van die family, want dit is hoe ons daai tyd mos nog geglo het. En vandag gee mense name en hulle vra oral raad. Hoorie, wat dink jy, wat is 'n mooi naam? Ek soek 'n kort naam, ek soek 'n lang naam, ek soek 'n saamgestelde naam. Wat beteken dit? Wat beteken dat? Daar's iets in 'n naam. En op hierdie oomblik, as ek nou sal roep Annetjie, dan sal Annetjie weet ek praat met haar, nê. Nee. En as ek sê Caroline, dan gaan Caroline weet ek praat nou met haar. En as hier nou twee is met dieselfde naam, gaan ons die van moet bysit, nê. Nee. Nou baie baie jare terug, toe is daar 'n ou seentjie gebore in Amerika met die naam van Cassius Clay. Vreeslike oulike kind, baie talentvol, maar vreeslik onseker oor homself. Verskriklik onseker oor homself. En soos wat hy ouer geword het, het hierdie kind se talente, en ek gaan vir jou, as ek die naam noem, gaan jy nou weet van wie ek praat, nie sy ander naam. En soos hierdie kind groter word, word hierdie talent al hoe beter, maar hierdie kind bly onseker van homself en hy besluit hy gaan sy naam verander en hy verander sy naam na Muhammad Ali toe. En tot vandag toe ken almal op hierdie aarde daardie naam min of meer, want hy het gesê Cassius Clay was my slawenaam, maar Muhammad Ali is my oorwinningsnaam. Daar is iets in 'n naam. Nou lees ons in Matteus 1, as Anne Marie dit vir my daar gaan opsit, vanaf vers 18. Die geboorte van Jesus Christus was dan so: toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef, haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgenem om in die geheim van haar te skei. Maar terwyl hy dit in die gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê: "Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, haleluja, is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dis hy wat die volk van hulle sondes sal verlos." Halleluja. Jy moet hom Jesus noem. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Ons gaan dit nou eers sing. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat sy volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Halleluja. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Lekker man. Lekker. Sy naam moet Jesus wees. Deur die loop van die Bybel het baie mense se name verander. God het baie keer mense se name verander en selfs Jesus, terwyl hy op aarde was, het mense se name verander. En saam met die naamsverandering was daar meeste van die tyd 'n roepingsverandering. Amen. Prys die Here. Ou Abram het Abraham geword en toe word hy die vader van vele teen alle verwagtinge in. Word hy die vader van vele. En so kan ons aanhou. Jesus sê vir Petrus, ek sal jou noem, wat gaan hy hom noem? Wat is sy naam toe? Verander na toe? Ja, ek het nou vergeet wat die naam is. Maar dit is die rots waarop God sy gemeente bou, sy kerk bou. En toe Paulus hierdie ongelooflike ervaring gehad het met Christus self op die pad na Damaskus, toe verander sy naam en hy word 'n disipel en 'n ligdraer in hierdie wêreld. Nou baie keer dan is daar voor die tyd nou al besluit wat gaan die naam wees, later is die naam na die tyd verander, maar voor die grondlegging van hierdie aarde wil ek vir julle sê, Jesus Christus was die eerste geskapene van God en sy naam is vas en bepaal, en op daai oomblik toe hy met Josef praat, die engel, toe sê hy, dit is reg wat gebeur. En ek sê vir jou, sy naam moet Jesus wees, want, en dit is dan die naam se betekenis, dis hy wat die verlosser sal wees. Sy roeping bevestig deur sy naam. Ek en u kan hom vandag baie nodig hê vir baie baie omstandighede. Ek roep hom aan wanneer daar nood is. Ek roep hom aan wanneer daar siekte is. Ek roep hom aan wanneer daar beskerming nodig is. Maar oorkoepelend oor alles wil ek vir u sê, sy naam beteken verlosser. En jy kan beskerm wees en jy kan gesond wees en jy kan alles hê wat jou hart begeer, maar as jy nie verlossing het nie, het jy niks. En daarom wil ek u vandag sê, terwyl ons nader beweeg aan hierdie geboortedagherdenking, aan hierdie Christusfees wat ons gaan vier, moet nooit vergeet hoekom hy gebore is nie. Baie mense gebruik hom as 'n vyfde wiel aan die wa. Noodnommer. Wanneer ek iets nodig het, wanneer ek iets mekeer, wanneer ek beskerm, wat dit ook al is, laat ons gou vir die Here vra en onthou hulle, hy's daar. Maar verlossing, jy kan siek hemel toe gaan. Jy kan arm hemel toe gaan. Jy kan jou beskerming verloor en dit kan veroorsaak dat jy hemel toe gaan. Maar jy kan nie die hemel maak sonder sy verlossingswerk nie. Jy kan nie die hemele binnetree sonder dat jy aanvaar het dat hy was gebore om dood te gaan. Ons word almal gebore om dood te gaan. Hy was ook gebore om te sterwe, maar prys die Here, hy het opgestaan. En dit is hoekom ek vanmôre hier is, dis hoekom u vanmôre hier is, dis hoekom ons dankbaar is, dis hoekom ons bly is, want sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Nou hoor ek baie keer hulle sê, nee man, jy moet allerlei ander name en pragtige goeters. Ek kan nie eens alles onthou nie. Ek is Afrikaans. Ek sê Jesus. En ek beloof jou nog elke keer as ek gesê het Jesus, het hy my geantwoord. As ek gesê het Jesus, is hy by my. En daardie naam, sê Openbaring, gaan verander. Daardie naam gaan verander. Jesus gaan ook, ons gaan elkeen 'n ander naam kry en dit gaan vir ons op keistene. Man, ek is so opgewonde daaroor. Ek wonder wat my naam gaan wees. My liefling het eendag gesê hy is so bly hy gaan 'n nuwe naam in die hemel kry en dan daai een kan hy darm nie slaan met 'n plank nie. Daai naam gaan verander in die hemele en niemand weet wat dit is nie buiten God die Vader. Maar ek weet dit gaan net nog 'n verdere heerlikheid wees, 'n verdere bevestiging van hierdie roeping waarvoor God hom gemaak het. In sy almag het hy hierdie verlossingsplan gehad. Hy kon baie dinge gedoen het. Hy kon baie dinge gedoen het. Hy kon besluit het om hierdie aarde te vernietig en oor te begin. Maar genade en sy liefde vir die mens, het hy besluit sy naam moet Jesus wees. Want dis hy wat ons as volk se sondes verlos. En ek wil hê jy moet vanmôre daardie besef weer eens kry. Sonder hom kan ons niks doen nie. Vanmôre het Brother Gabriel vir ons daai skrif gelees dat in sy naam sal elke knie buig en elke tong sal bely dat hy die Christus is. Daarom is ek vanmôre bly. Daarom is ek opgewonde. Daarom wil ek loof. Daarom wil ek prys. Daarom gaan ek nou weer sing. Sy naam moet Jesus wees. Want dis hy wat die volk van hulle sondes verlos. Halleluja. Sy naam, oh, moet Jesus wees. Halleluja. Come on, baby. Kom ons staan op ons voete. Halleluja. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus. Oh, sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam moet Jesus wees. Dis hy wat die volk van ons sonde verlos. Sy naam.